Mense, ek val ook in die triek. Abraham sê, die Here sal voorsien. Jehovah Jireh. God sal voorsien. God wil voorsien. Hoor gou, God het ons lief voor. Ons, ek is evangelis, so ek preek ten drank en hoerery en oor die hel en al hierdie goed. Maar hoor gou mooi, nommer 1 is God verskriklik lief vir ons. God wil ons hemel toe vat. God wil net die beste vir ons hê. Daarom is God teen drank, want hy wil nie, jy moet lewer, jou lewer moet oppas, een pakkie. Daarom is God teen longkanker en sigarette. Daarom is God teen emfyseem, want God werk nie saam met Satan nie. Hy is nie in vennootskap met die duivel nie. En daarom wil ek vir jou sê, blessing blokkers, kom ons bespreek het so bietjie. Jou eerste ding is, gaan jy vir die beerman se kant fiets koop of vir jou eie kant eerste? Eerste vir jou eie kant. So kom raak een kind van God. Alhoewel hy so goed is, dat hy tot vir die bure se kinders sorg. Hy sorg tot vir Satan se kinders. Hy sorg tot vir die Mohammedane. Hy sorg vir die Hindus. Hy help almal maar, want hy wil hê dat almal moet bekeer. Hy is lief vir jou. Hy gee om uit 'n seun se naam, Jesus Christus, wat aan die kruis vir ons gesterf het, maar wat weer opgestaan het, wat lewe tot alle ewigheid. So eerstens, bekeer tot God. Draai 180 grade. Los die sonde. Soek sy aangesig. Dan, die ander blessing blokker, as jy te lui is om Bybel te lees en te bid. Mense, ek val ook in die triek. Tyd daar wil ou net gaan sit. Dan kyk ek so YouTube, dink ek, ach, ek sal oor 10 minute gaan bid. As ek my kook, is dit oor 'n uur. Ek val self in dit. En dan is jy te lui om op te staan. A blessing blokker, wat jou blessings keer, is luiheid om God te aanbid. As jy worship opsit, elke dag in hom aanbid, wil ek vir jou sê, is hy die God wat jou hare deur mekaar wryf, wat by jou kom staan, sê my kind, ek kan nie wacht dat jy aanbid nie. Dis so lekker as jy kom aanbid, dis so lekker as jy worship, ek is so lief vir jou my kind. God sien uit dat hy gehoorship word. Kom ons maak hom bly, kom ons sit 'n smile op sy gezicht, kom ons eer hom, hy hou daarvan, as ons hom aanbid. Nou, dit is jou redelike godsdienst. Dan, leer jou kinders van die Here, leer ander van die Here, en dan met geld werk reg, gee jou volle tiende vir God. Wat is daar behalwe tiende? Daar saai ook, jy kan na jou tiende gegeet, kan jy saai, sê hierdie man, wil ek 100 rand gee vir sending daar en daar, moet net die sending altyd afskeep, en sielewenwerk afskeep, maar ons gee meer vir die roosbome by die kerkie, ja, kerk moet mooi lyk, daar moet een roosboompie staan, maar jy kan nie jou 10.000 rand belê in die toring en in die roosbome, maar 1.000 rand in sielewen nie, ons prioriteite moet regkom, dit is 'n blessing blokker, as jou prioriteite reg is, en jy spandeer jou geld verkeerd. Ok, so tiende, saai, dan een offer. Wat beteken een offer? Offer beteken, ek kry seer. Ek offer iets. Ek het hierdie maand 300 rand nog nie, maar ek gaan 50 rand vat van die 300 rand na ek tiende betaal het, en ek gaan het vir God gee. Ek offer, want ek is lief vir hom. Ek gee om vir hom. Ek offer in koop een sak meel, by Tanien Meismils. Dan, uitstrooi, Psalm 112 praat van uitstrooi, ek loop geen net, want ek is lief vir die Here, ek wil sien een ander ene te broodje in sy mond, een ander, met al hierdie goed kom natuurlijk wysheid gepast, dit help nie, ek werk met baie tik mense, mense wat tik gebruik, heroïne gebruik, hulle lag, openlik is hulle getuig, dat sê hulle, soveel het hulle een dag gemaakt, en as iemand brood gee, gooi hulle het in die asdrom, hulle gaan eet ordentlike kos, met die geld wat die mense vir hulle gee, plus, hulle gaan koop tik, moet nie net gee op straat nie, jy moet wysheid toepas, baie, baie wysheid, maar ok, kom ons kom terug, blessing blokkers, dan sonde in jou leven, om saam te bly voor die huwelik, gister weer een vrou, nou sy vir my kwaad, omdat ek sê, ek kan nie vir jou verhouding bid nie, mense was nou die dag net so erg, ek stuur mense na Lucifer toe sê hulle, luister hier, ek het vir iemand nou daar gesê, wat saam bly in hoerery, en dan sê hulle vir my, of hulle sê, God het hierdie persoon vir my gestuur, God stuur een ander man, sy vrou, of een ander man,
ag vrou se man vir jou. Huh? God stuur nie, God breek nie huwelike op en op nie. Jy's met 'n ander God besig. As jy sê God het daardie vrou vir jou gestuur uit daai huwelik uit, jy is dan met Satan besig. Ek stuy dit weer. Dan moet jy my nie bel en vra bid vir my verhouding nie. Want jy's met Satan besig. Ek aanbid 'n soewereine God en ek is met hom besig. En ons aanbid hom alleen. Nou nog blessing blokkers, om dit sommer op te noem. Rook. Mense dink dit is swaar. Rook. Blokkeer. Hoeveel geld gee mense vir rook uit, maar vir God gee hulle nie dieselfde nie. Dan is jy mos meer lief vir die duivel as vir die Here. Dis mos nie waarheid. As jy meer sigarette kan koop, as wat jy geld gee vir God se werk, dan is jy mos maar nou liewer vir die duivel. En so ook met drank, en so ook met die ander goed. Ek wil vandag vir jou sê, God het vir ons voorsien. En ek spog daaroor. Yes, ek spog. Want die Here is goed, maar hy wil vir jou ook voorsien. Hy wil nou net vir jou voorsien. Gaan in jou binnekamer, vra hom, en vra dat hy die blessing blokkers keer. Maar nou kan ons weer in 'n hele lelike ding verval. As dit net vir ons gaan om die blessing blokkers uit die weg te kry, dat ons kan blessings kry, dan is ons ook heeltemal van die pad af. Is dit die tyd dat ek en jy die blessing raak nie? Is dit die tyd dat ek en jy vir God 'n blessing is nie? As wat ons net oop aan staan, ek soek blessings, ek soek blessings. Wat van ons gee en ons is die blessing, want dan sal God jou bless. Baie dankie dat jy lekker saam gekuier het. Gaan 'n bietjie by my Facebook, Rooies Strauss, ook daar by YouTube Rooies Strauss, ook by YouTube sofTUBE, en gaan sluit 'n bietjie aan en kyk 'n bietjie ander getuienisse en word versterk in die Here. God is baie lief vir jou en hy gee om vir jou. En Jesus wil vir jou 'n drukkie gee.